Goeiemôre. Ek staan gewoonlik sommer daaronder, want dit is makliker, maar terwyl van die kamera sal ek hierbo staan. Ek sit en dink toe ek opstaan met die trappie, dink ek aan die gebruik wat die dominees het om te staan net vir 'n oomblik en hulle hoofde te buig voordat hulle opkom by die trappie en dan op te staan, te gaan na boontoe te stap. En ek dink aan die seentjie wat sy ma gesê het, "Mama, hoekom staan die dominee eers vir 'n oomblik stil en dan sak hy sy kop en dan stap hy op boontoe voordat hy gaan praat?" Toe sê sy, hy vra liewe Jesus om hom te help om beter te kan preek. Hy sê, "Nou hoekom help liewe Jesus hom nie?" Nou ek hoop liewe Jesus gaan my help vanmôre. Die Here gaan my help om die woord oor te bring. Dis my en my vrou Sabine voorreg om saam met u te wees. Vanmôre hier by u in Vishoek, en sy sê ons dit was nog donker toe ons in die huis weg is. Dit was nog amper donker toe ons hier begin inry het. Daai kind dis hele entjie. Eintlik oor die water is dit maar naby, maar so is dit nogal gesukkel om hier by julle te kom. Ek dank julle, ek wil julle eerstens komplimenteer met julle betrokkenheid by die wêreld. Ek sien die wêreldkaart en die 1040 venster wat baie mooi aangetoon is. By verre die grootste gedeelte van ons werk gebeur tussen die 1040 venster, en elke storie wat ek vertel vanmôre sal ook binne in daai gebied wees wat dit gebeur. Ek wil net hier 'n tyd op my selfoon sit sodat ons sodat ek kan weet as ek eers begin, dan verloor ek tred van tyd. Dis Vadersdag in die eerste plek. Geluk van my kant af vir al die vaders. Maar dis ook vanoggend wat ons noem by Geopende Deure vervolging Sondag. Dis die eerste, ons herdenk vandag die sterwe van die eerste martelaar terwille van die evangelie van Jesus Christus. Nou, dis nie iets wat vreemd is aan die Bybel nie, dis nie iets wat deur Jesus nie gesê het gaan gebeur nie. Hy het dit baie ernstig voorspel en gesê, in Johannes 16 vers 15 vers 20 sê hy, die leerling is nie groter as die leermeester nie. As hulle my vervolg het, wat hulle gedoen het, sal hulle julle ook vervolg. Dis deel van die evangelie boodskap. So dis nie iets vreemds in die evangelie nie, maar nadat die Here Jesus gesterwe het al die disippels uitmekaar uitgespat en hulle het hoop verloor, hulle het hom breedaardig eers gegeesel en daar was bloed oral, en toe het hulle hom gekruisig en hy het aan die kruis gehang, en hulle het moed verloor, hulle het gedink dit wat hulle in geglo het is nou vir ewig weg, en Jesus is dood, en die volgende oomblik, toe staan hy op uit die dood soos wat hy voorspel het, en hulle het agtergekom, hier het iets anders wees om te gebeur, maar in die proses het die Here Jesus vir hulle gesê, gaan wag in Jerusalem, en nadat hy, net voordat hy, 40 dae nadat hy gekruisig is en opgestaan het uit die dood, 40 dae later het ons nou so 2 weke gelede Hemelvaart, sukkel ek nou my woord te kry, Hemelvaart gevier, dit was 40 dae daarna, en toe het hy vir hulle gesê, gaan wag in Jerusalem, en vir die volgende 10 dae het die Here Jesus gewag. Ag, het die disippels gewag in die oppersaal, tot dat die belofte gekom het, en dit het gebeur op wat ons verlede Sondag gevier het, Pinkster Sondag. Pinkster beteken 50, die 50ste dag nadat die Here Jesus opgestaan het uit die dood. En nou sit die disippels, en die geskiedenis van die disippels eintlik begin daar in die boek van Handelinge vertel het van hoe hulle in die oppersaal bymekaar gekom het, en die Gees van God het oor hulle gekom, die Heilige Gees, en hulle die Heilige Gees bonatuurlik ontvang, en toe in hoofstuk 3 vertel hulle hoe die disippels Johannes en Petrus in die tempel ingegaan het, en 'n verlamde man het by die tempelpoort gesit en gebedel vir almoses, en Petrus en Johannes, jy het dit almal al sekerlik gehoor of gelees, het na hom toe gekom en gesê, silwer of goud het ons nie, maar dit wat ons het, dit gee ons vir jou, in die naam van Jesus Christus van Nasaret, staan op.
en loop, en die Here het hom bonatuurlik kragtig aangeraak, want die Gees van God het gekom, en die Heilige Gees was saam met die disippels, en van daar af het hulle begin om die evangelie boodskap te versprei, en nie lang daarna nie het hulle Petrus en Johannes voor die Joodse raad gedaag, en hulle het hulle opdrag gegee om nie verder in die naam van Jesus te praat, of enige verdere wonderwerke te doen nie, want hulle was bang dat die mense agter Jesus sal aanloop, maar die Gees van die Here het hulle gedryf, en hulle het begin om die evangelie boodskap aan almal te gaan verkondig, en die volgende oomblik, dus bevind hulle self in die tronk, en dan sê hoofstuk 4, die volgende oomblik, toe maak die Here die tronkdeure oop, terwyl die gemeente gebid het, en Petrus stap uit die tronk uit, en dis hoe die Here bonatuurlik gewerk het, in die begin, en ewe skielik het die kerk gegroei, en binne 'n kort tydjie, sê hoofstuk 4, was daar meer as 5000 volgelinge van die Here Jesus, en die Gees van die Here het gewerk, en dan vind ons op 'n punt waar die woord van die Here sê dat hulle het 7 manne aangestel om te help om die gemeente te versorg. En een van die manne, verskoon, sy naam was Stefanus. En Stefanus was 'n besondere man, en die woord van die Here sê die Gees van die Here het kragtig op hom gewerk, en dan lees ek vir ek wil eintlik uit die volgende hoofstuk uit lees, maar vers 8 van hoofstuk 6 sê, ek lees uit die 2020 vertaling, hy sê, Stefanus vol genade en krag, het groot wonders en tekens onder die volk verrig. Sommige van die sinagoge van die Libertyne, soos dit bekend gestaan het, Sireneërs en Alexandryne, asook sommige mense uit Cilicië en Asië, het na vore getree en met Stefanus geredeneer. Maar hulle was nie opgewasse teen die wysheid waarmee en die Gees deur wie hy gespreek het nie. Toe het hulle mans aangehits om te verklaar, ons het hom lasterlike dinge oor Moses en God oorsê. Hierdeur het hulle die volk, die familiehoofde en die skrifkenners opgesweep. Toe het hulle na hom toe gegaan, hom gegryp en voor die Sanhedrin, die Joodse raad, gebring. Hulle het ook vals getuies na vore laat kom, wat verklaar het, hierdie man hou nie op om teen hierdie heilige plek en die wet te praat nie. Ons het hom hoor sê, hierdie Jesus van Nazareth sal hierdie plek afbreek en die gebruike verander wat Moses aan ons oorgelewer het. Almal in die Sanhedrin, wat in die Sanhedrin gesit het, het stip na hom gekyk, en dan sê die Bybel iets baie interessants. Hy sê, en het gesien dat sy gesig soos die van 'n engel lyk. Jy sien, Stefanus het daai stadium voor die Here gestaan, voor die volk gestaan, voor die Sanhedrin gestaan en die Joodse raad, en hy het homself begin verdedig, maar hy het ook 'n blik gehad in die geesteswêreld in, en hy het gesien, en daarom het sy gesig verander soos die van engel. Maar dan begin hy preek, en hy preek een van die langste preke in die Bybel. Ek gaan nie so lank preek so wat hy gepreek het vanoggend, en daar gaan probeer om dit so kort as moontlik te hou. Hy het reg gaan haal by die begin, reg deur die Bybel gegaan, 'n hele storie vertel van hoe hy uiteindelik by Jesus uitgekom het, en dan kla hy hulle aan, die Sanhedrin, en hy sê vir hulle, dis julle wat Jesus doodgemaak het. Dis julle wat hom aan die kruis vasgespijker het. Dan sê hy in vers 51, hy sê, julle hardnekkiges met onbesnede harte en ore, net soos Jesus, is hy radikaal en spreek hy homself uit teenoor die skrifgeleerdes en die kerkleiers van daardie tyd. En hulle hou uit die hart van die saak daarvan, ons het gesien wat het met Jesus gebeur, omdat Jesus dit gedurf waag het teen hulle praat. Maar hy sê, soos julle vaders gemaak het, so maak julle ook. Wie van die profete is nie deur julle vaders vervolg nie? Ja, julle het diegene doodgemaak wat die koms van regverdige vooraf aangekondig het. Julle het nou sy verraaiers en moordenaars geword. Julle het die wet deur die beskikking van engele, wat deur die beskikking van engele ontvang is, nog steeds nie onderhou nie. Beskuldig julle, en dan kom hy by die skrifgedeelte wat ek gesê het, hy moet vir ons op die bord sit, waar hy verder praat met die volk, en waar hy met hulle gepraat het, en dan sê die Bybel, die volgende het gebeur. Hulle het hom gevat, en toe hulle dit hoor, was hulle woedend in hulle harte, en hulle het begin op hulle tande te kners oor hom. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het stip na die hemel gekyk, en die heerlikheid van God gesien, en Jesus, wat aan die regterhand van God staan, en hy het gesê, kyk, ek sien die hemele geopen en die seun van die mens aan die regterhand van God staan, maar hulle het luidkeels geskreeu, hulle ore toegedruk en soos een man
op hom afgestorm. Nadat hulle hom uit die stad uitgesleep het, wou hulle hom stenig. Die getuienis het hulle boklere neergesit by die voete van 'n jong man met wat bekend was as Saulus. Hulle het Stefanus gestenig terwyl hy uitroep: Here Jesus, ontvang my gees. Hy het op sy knieë geval en met 'n harde stem uitgeroep: Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En met hierdie woorde het hy ontslaap. Interessante storie, die storie van Stefanus, hoe hy met boldness die evangelie verkondig het aan die mense, en ook aan die skrifgeleerdes, en hulle hom uitgesleep het buitekant die stad. En die Bybel sê, terwyl hulle hom stenig, het hy so oomblik 'n blik gekyk gehad in die geesteswêreld, en nie alles wat gebeur in die geesteswêreld en in die geestesdimensie kan u en ek sien nie, want ons is vleesmense. Ons kan net met ons, dis net as die Here ons geestesoë oopmaak, dat ons kan sien in die wêreld aan die ander kant van hierdie lewe. En net so af en toe dan gee God vir ons 'n blik van wat aan die ander kant van hierdie lewe gebeur. En onder andere, terwyl Stefanus hierdie blik gekry het sy gesig verander soos die van 'n engel, want hy het in die troonkamer van God, in die troonkamer van God self ingekyk. En in die proses sien hy iets, terwyl hulle hom uitsleep, terwyl hulle hom neersit voor die hele volk, en hulle begin hom met klippe te gooi, en hy uitroep en sê: Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. Sien hy iets in die gees. Hy sien hoe dat die Here Jesus opstaan uit die troon. Hy sien hoe dat die Here Jesus staan aan die regterhand. Dis belangrik dat jy verstaan dat dis nie die gebruik in die hemel nie. Die Bybel sê baie duidelik vir ons wat gebeur het in daardie tyd. Die Bybel sê en elke priester, ek lees vir jy uit Hebreërs 10. Hebreërs 10 sê wat gebeur het. Deur Jesus het gekom, en ons het nou daarvan gesing, hy die volmaakte offer aan die kruis gebring vir u en vir my. Hy het voor die Here Jesus gekom het, net kort voor dit nog, het hulle offers gebring, en u en ek sou vandag, as die Here Jesus nie gekom het nie, sou ons nog ook, as ons deel van die Joodse geloof was, weet jy waar ons sou gewees het as dit nie vir die Here Jesus was nie, want ons was nie deel van daardie tradisies nie, maar hulle het offers gebring, soos al die ander volk het maar op hulle manier ook aan hulle gode geoffer, om hulle sondes versoening voor te bring, en die offers het nooit opgehou nie, want ons is almal mense, en ons bly sondig, en dis presies waarom die Here Jesus gekom het, om vir eens en vir altyd, sê die Bybel, een volmaakte offer te bring. En daarna nooit weer 'n offer te bring nie. Kom ek lees gou eers vir hoe mooi die Message vertaling dit stel, want dit is my so mooi. Hy sê, every priest goes to work at the altar each day, offers the same old sacrifices year in, year out, and never makes a dent in the sin problem. Dis ons probleem, sonde. En die priesters het aangehou, en die een ding wat daar nie in die tempel was nie, die priesters het permanent 24 uur uit 24 uur, het die mense gekom en gesê, ek het weer gesondig voor God, kan God my asseblief vergewe, hy het weer offer gevat, en die offer geslag, en na die Here toe gevat, en 'n priester het altyd gestaan in die tempel, terwyl hy diens gedoen het, altyd was hy besig om offers te bring, totdat hy van diens afgegaan het, dan kom die volgende een weer, dan dit was 'n proses wat nooit opgehou het nie, daar was nooit 'n stoel in die tempel nie, want daar was nie tyd om te sit nie. As a priest, Christ made one single sacrifice for sins, and that was it. Then he sat down right beside God and waited for his enemies to cave in. It was a perfect sacrifice by a perfect person to perfect some very imperfect people. Is dit nie mooi nie? Hoe die Bybel stel, kom ek lees dit weer vir u. Hy sê, it was a perfect sacrifice by a perfect person to perfect some very imperfect people. U en ek. Omdat ons baie imperfect was, het God 'n perfekte offer gebring, en dit het versoening gedoen vir die mensdom se sondes. Dis die kern van die evangelie, dis die essensie
van dit wat ons glo. Jesus het namens ons 'n offer van God gebring, sy eie liggaam. Maar wat interessant is Hebreërs 10 vers 12, die ou vertaling sê dit so, hy sê en elke priester staan wel dag vir dag om diens waar te neem en dikwels dieselfde slagoffers te bring, wat tog nooit die sondes kan wegneem nie. Maar dan sê vers 12, maar hy het nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd, sê die woord, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God die Vader. God het hom die ereplek gegee en gesê, jy het 'n offer gebring, 'n volmaakte offer gebring, geen verdere offers is ooit meer nodig nie, want jy het die perfekte offer gebring, kom sit aan my regterhand. En Jesus het gaan sit, en Jesus was die enigste priester in die geskiedenis, wat nooit nodig gehad het om weer offers te bring nie. Hy kon gaan sit, en daarom het hy uitgeroep aan die kruis, toe hy uitroep, dit is verby, tetelestai, it is finished, geen verdere werk is meer doen. Jesus het sy werk gedoen, en hy het gaan sit, sê die Bybel, vir altyd gaan sit. Die enigste rede hoekom hy moes opstaan, is as daar iemand dalk per ongeluk sou inkom, wat in 'n groot, want dis die gebruik wat ons het as mense, as jy respek het vir iemand, as jy sit en die kom iemand in wat van 'n hoër posisie as jy is, dan staan jy op uit respek vir hom. Maar Jesus het nie eens nodig gehad om vir enige iemand wat ooit voor die troon kom op te staan nie, want die Bybel sê aan hom is gegee 'n naam, Filippense 2 vers 10, bo elke ander naam, sodat voor hom elke knie sal buig en elke tong sal bely. Jesus het nie nodig om respek te betoon vir enige ander mens nie. Hy het nie nodig om op te staan vir enige iemand nie. Hy kan vir altyd gesit het, want sy werk is verby aan die regterhand van die troon. Maar toe Stefanus op sy knieë staan en die klippe reën op hom neer, toe sê hy, ek sien die hemel geopen en ek sien hoe Jesus staan aan die regterhand van God die Vader, en Jesus vir een rede staan. Hy kyk na sy kind en hy sien uit respek uit. Ek dink in daardie oomblik, as een ek 'n blik kon kry soos Stefanus in die geesteswêreld in, dan sou ons gesien het hoe dat hy die hele hemele tot stilte geroep het. Miskien in daardie oomblik het hy die hele hemele tot stilte geroep, al die engele en almal gesê, ek wil hê julle moet kyk. Kyk na my kind. Hy's bereid om sy lewe te gee vir my. En uit respek uit staan Jesus op en die hele hemele word stil en hulle kyk almal na die een persoon wat bereid was om te sê, ek gee my lewe vir hierdie Jesus. Jesus staan op in die hemele, uit respek en uit eerbied vir Stefanus. Maar weet jy wat, ek dink daar's nog iets wat gebeur het in daardie oomblik, want die Bybel praat van 'n skrifgedeelte. Die Bybel sê, gelukkig is hy, Jakobus 1 vers 12 sê, gelukkig is hy wat die beproewing, die beproewing weerstaan, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang. Openbaring 2 vers 10 sê die volgende, hy sê, vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word, en julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Jy sien, die Bybel praat van die kroon van die lewe, wat die Here sal gee, 'n martelaarskroon, wat die Here sal gee vir hulle wat bereid was om en ek dink in daardie oomblik, die Bybel sê dit nie, maar in daardie oomblik het Jesus nie net opgestaan uit sy stoel in die hemel nie. Ek dink hy het een van die engele gestuur en hy het 'n martelaaarskroon gevat en hy het dit op Stefanus se hoof gesit in daardie oomblik. Die rede hoekom ek sê is dit, ek dink aan die storie wat Richard Wurmbrand, wat vir 21 jaar van sy lewe in die tronk was ter wille van die evangelie. Hy kom uit Roemenië uit. Hy was in Roemenië, in die ou kommunistiese land, was hy vervolg ter wille van die evangelie. Hy was op 2 tye in die tronk. En hy vertel hoe dat al die predikante in daardie tyd in die tronk gestop is. En hulle het hulle almal gevat en een vir een, op 'n stadium sê het hulle almal bymekaar gemaak en hulle het hulle voor 'n vuurpeloton laat staan. En hulle het elkeen van hulle een vir een die geleentheid gegee en gesê, ons gaan julle nou doodskiet, maar voordat ons jou doodskiet, gaan ons jou 'n geleentheid gee
om Jesus te verloon. Sê net, ek sal nie langer oor Jesus praat nie, ek is nie langer 'n volgeling van Jesus nie. Teken net hierdie papier en sê, ek sal nie langer 'n Christen wees nie. Dan kan jy vry opstaan en uitgaan. En Richard Wurmbrand sê, hy vertel hoe die ouens een vir een gaan kniel het, en hulle het 'n geweer gevat, met die 4 peloton voor hom gestaan en gesê, verloon nou Jesus, ons gee nog een laaste kans, en hoe hulle net hulle hande opgesteek het, en hulle het hulle een vir een doodgeskiet, omdat hulle geweier het om Jesus te verloon, en hy sê, maar een van die manne het opgestaan, en hy het sy plek gaan aanneem, en terwyl hy op die grond kniel, en hy steek sy hande op, toe, en hulle hou die geweer na hom toe te sê, ons gaan jou nog een geleentheid gee om Jesus te verloon, en in daardie oomblik het vrees hierdie man oorweldig, en hy het opgespring en gesê, nee, ek kan dit nie doen nie, ek kan nie Jesus verloon nie, hy het opgestaan en hy het gesê, kom teken hier, en hy het die teken, die vorm geteken, en in totale verslaandheid, het hy die vorm geteken, en sy kop laat sak en uitgestap, en die volgende man het wou sy plek gaan inneem, en terwyl hy dit doen, toe kom een van die soldate wat die skietwerk gedoen het, en in daardie oomblik moes die Here ook sy geestesoë oopgemaak het, dat hy in die geesteswêreld kon inkyk, want hy het iets gesien wat niemand anders gesien het nie, so Stefanus, maar hy hardloop na vorentoe, en hy's een van die ouens, wat die ouens doodgeskiet het, het gesien het hoe hulle een vir een die ewigheid ingaan. En hy hardloop vorentoe, en hy staan op, hy val op sy knieë voor die man se plek, en hy sê, kan ek asseblief sy plek vat? Hulle sê, wat is fout met jou, hoekom doen jy dit? Hy sê, ek het gesien hoe dat hulle inkom, een vir een. Ek het gesien hoe staan hulle op hulle knieë, en ek het gesien hoe hulle weier om hulle God te verloon, en hoe dit ons hulle doodskiet, en elke keer net voordat hulle geskiet word, het ek gesien hoe kom daar 'n engel, en hy vat 'n kroon, en hy sit dit op hulle kop. Hy sê, en hierdie man het gekom, en hy het op sy knieë gestaan, en die engel het gekom om sy kroon vir hom neer te sit, en in die volgende oomblik, toe spring hy op, en hy sê, ek kan nie my lewe gee nie, ek is nie bereid om te sterwe nie, en die engel het weggedraai met die kroon van die oorwinning, die martelaarskroon, en hy het weggestap. Hy het gesê, ek is bereid om sy plek te vat, kan ek asseblief sy kroon kry? Want hy het so 'n oomblikie ingesien, en dis hoekom ek sê, ek dink in daardie oomblik, het Jesus nie net die hemel stil gemaak en opgestaan in sy regterstoel nie, miskien het hy ook 'n engel gestuur in daardie oomblik, en 'n martelaarskroon op Stefanus se kop neergesit. Dis die realiteit waarmee mense in die vervolgde lande te doen kry, elke dag. Weet jy wat, baie mense sê, as ons met hulle praat oor vervolging, dan sê hulle, ons het gedink, dis iets wat gebeur het in die tyd van die Here Jesus, en in die tyd van die disippels, in die eerste 100 jaar miskien, nadat Jesus geleef het op die aarde. Ons het gedink, vervolging is iets wat lankal opgehou het. Ek is hier om vanmôre vir u te sê, die realiteit is, die vervolging van volgelinge van die Here Jesus het nog nooit opgehou nie. Die realiteit is dat dit elke jaar astronomies toeneem. Daar is huidiglik, volgens die nuutste statistieke, 380 miljoen mense wat in hoë vlakke van vervolging lewe ter wille van die feit dat hulle volgelinge van die Here Jesus is. Gemiddeld elke dag word 16 mense tronk toegestuur in kommunistiese lande, soos Richard Wurmbrand en die mense van daardie tyd. Kommunisme is nie meer in die ou kommunistiese lande nie, maar daar's nog steeds baie kommunisme in die wêreld, in China en in Laos en in Vietnam en in Noord-Korea. En elke dag gemiddeld stuur hulle 16 mense tronk toe. Die realiteit is, voordat jy gaan slaap vanaand, het hulle 12 mense doodgemaak, omdat hulle weier om Jesus te verloon. Elke liewe dag. Dit gebeur hoofsaaklik in die moslimlande, waarvan 90% van hulle in die 1040 venster is. Gemiddeld elke dag. Dis deel van ons werk om vervolgde gelowiges te gaan besoek. Ons probeer om op die langste eenmaal in 2 jaar 'n vervolgde land te gaan besoek, en ons ondersteun hulle met baie verskillende gebiede, maar ek dink terwyl ek net daaraan dink aan 'n man in Sirië, 'n man en sy vrou, in die week toe lees ek dit, terwyl dit Vadersdag is, toe lees ek een van die, toe Sirië
ISIS is die eerste organisasie wat in massas so 15 jaar gelede begin het om Christene, nie so baie nie, 11 jaar gelede begin het om Christus, volgelinge van die Here Jesus in massa uit te moor. En een van die eerste ouens wat hulle doodgemaak het, ISIS, daai tyd in Sirië, lees ek in die week, was hy 'n man en sy 5 jaar oue seentjie. En hy het aanvanklik eers die man getoets, en ek dink terwyl dit Vadersdag is, as ek net aan jou vader sy hart kan roer vir 'n oomblik. Hoe hulle sy 5-jarige seentjie gevat het en hom voor laat staan het en gesê het, ons gee jou nou 'n geleentheid om Jesus te verloon, vergeet van jou pa, vergeet wat hy vir jou sê nie, verloon Jesus en jy sal lewe. En hy het gesê, ek weier om Jesus te verloon, en hy het sy hande neergesit op 'n tafel en al sy vingers afgekap. Die wapen van keuse in die moslimwêreld is 'n machete mes. Gemiddeld, elke dag soos ek gesê het, maak hulle 12 mense dood, hoofsaaklik, meeste van die tyd kap hulle dood met 'n machete mes. En toe hy geweier het, ten spyte van die feit dat hy sy vingers afgekap het, het hy gesê, ek weier om Jesus te verloon. Sy pa en hy het hulle beide aan 'n kruis vasgeslaan in Sirië. En soos wat hulle deur Jesus gekruisig het, het hulle gekruisig vir die volgende 2 dae het hulle aan die kruis gehang. En geweier om hulle Jesus te verloon. En ek dink in myself in die gees, net voordat hulle sterwe, terwyl hulle aan die kruis hang, het Jesus weer eens die hemel stil gemaak. Het Jesus weer eens opgestaan van die regterhand van God die Vader af en die hemel stil gemaak en gesê, kyk, my kind is bereid om sy lewe te gee vir ons, vir my, vir die voorreg om die ewige lewe te kan beerwe. Hou julle oog op hom, en ek sien in my gees in daardie oomblik hoe dat 'n engel gegaan het en ook martelaarskroon op hulle koppe gesit het. Dis die realiteit van gelowiges elke dag van die jaar. Ons besoek 'n kerk in die noorde van ek gaan nou land. Ek kan nou nog so 5 minute praat. Ek besoek 'n kerk in die noorde van ekskuus, my kollegas, ek was nie self daar nie, in die noorde van Nigerië, net voor die lockdown 2019. Toe ons die Sondagmôre daar kom, ons gaan gewoonlik, dis deel van ons werk om te reis, ek het nou net vir julle gesê, en ons nooi ook gewone lidmate soos u saam met ons, en daarom is dit veilig as ons gaan, ons vat nie onnodige kansse nie, ons probeer nie Rambo wees nie, ons probeer kyk hoe veilig, as dit so veilig as moontlik is om te gaan, maar terwyl ons daai Sondagmôre by die kerk kom, dus daar niks oor van die kerk nie. Dus die dak weg, die mure swart gebrand, daar's nie stoel om in te sit, hulle dra goed in, want net die vorige Sondag, 'n week vroeër, terwyl hulle besig was om die Here te aanbid, toe kom 'n suicide bomber in die kerk in, en terwyl hulle in die kerk sit, in die middel van die diens, toe druk hy 'n knop en hy blaas homself op en hy skiet 29 gemeentelede saam met hom die ewigheid in. Gemiddeld elke dag val hulle 14 kerke aan. Of hulle steek hulle aan die brand, of 'n suicide bomber, of hulle bombardeer hom van 14 elke dag. Dis die realiteit waarin ons broers en ons susters in die vervolgde lande bly. In daai week, toe vat hulle die predikant een kant, toe sê hulle vir hom, ons het nou laas week, in die week, Sondag jou kerk opgeblaas, ons gee jou nou 'n geleentheid om Jesus te verloon, as jy dit nie doen nie, dan maak ons jou dood. En hy het gesê, ek weier om Jesus te verloon. En hulle het 'n machete mes gevat, en hulle het sy keel afgesny. Hulle het nie eens 'n predikant daai Sondagmôre nie, hulle het niks oor van hulle kerkgebou nie, maar ten spyte daarvan in 'n kerkgebou, min of meer so groot soos hierdie een, sit daar meer as 300 mense, daai Sondagmôre. Maar ek sien in my gees, hoe dat die Here Jesus, in daai oomblik kom, net voordat hulle die pastoor se keel afsny, en hy sê, ek weier om Jesus te verloon, hoe dat 'n engel kom, en hy sit 'n martelaarskroon op sy kop, en Here Jesus roep die hemele weer tot stil, en ek glo Jesus doen dit elke keer, wanneer iemand bereid is, om sy lewe te gee, terwille van die koninkryk van die Here Jesus. Maar dis die realiteit, wat ek wil hê, net môre jy moet verstaan, want 380 volgelinge van die Here Jesus lewe elke dag van hulle lewe. Elke dag
verkrag hulle 23 vrouens, omdat hulle weier om Jesus te verloon. Elke keer, kan jy jouself indink, die vrees. In 'n mens se hart, dat ons almal sê vir onsself, ek sal Jesus nooit verloon nie. Ek sal Jesus nooit verloon nie, maar kan jy jouself indink, na die oomblik, as hulle mes teen jou kind se keel sit, of as hulle geweer teen jou kop sit en sê, as jy nie nou Jesus verloon nie, maak ons jou dood. Ek wens ek kan vanmôre vir u sê dat ons broers en ons susters in die vervolgde kerk is super Christene wat nooit vrees beleef nie. Maar die realiteit is, hulle is mense wat vrees beleef soos u en ek, en die realiteit is vir elke een storie wat ek hier kan vertel, van mense wat sê, ek weier om Jesus te verloon, ek kan my maar doodskiet. Van mense wat sê, ek weier om Jesus te verloon, ek kan maar my keel afsny. Kan ek jou ten minste 10 ander stories vertel? Van mense wat in 'n oomblik van vrees gesê het, ek kan nie Jesus verloon nie. Ek kan nie my lewe opgee nie, ek is bereid om Jesus te verloon. En vrees maak, en elke keer as ons mense in die vervolgde lande besoek, elke keer dan vra ons vir hulle presies dieselfde vraag. Ons sê vir hulle, as ek teruggaan Suid-Afrika toe, dis my werk om kerke te besoek, ek is elke Sondag in 'n ander kerk. Wat sê ek vir die volgelinge van die Here Jesus, wat deel is van die liggaam van Christus, net soos jy? Die woord van die Here sê in 1 Korintiërs 12:26, as een lid van die liggaam ly, dan ly die hele liggaam. Wat sê ek vir jou broers en jou susters? Wat is jou grootste behoefte? In al die jare van geopende deure se bestaan het ons nog nie eers een persoon ooit gekry wat gesê het, vra asseblief, hulle moet bid dat vervolging sal ophou. Nog nooit nie. Hulle weet, vervolging is deel van die evangelie boodskap. Deur Jesus het gesê, dit gaan gebeur, en ek is gelukkig genoeg om in 'n land te bly waar daar vryheid is, waar ons God en 'n paar ander lande in die wêreld, die grootste gedeelte van die bewoonde wêreld, het nie daai voorreg wat u en ek het nie. En elke keer sê hulle, vra asseblief ons broers en ons susters, hulle moet bid, dat ons die moed sal hê om Jesus nie te verloon nie. En ek kan nie nog baie stories vertel, maar my tyd het uitgehardloop, ek gaan nie nog stories vertel nie. Ek kan nie besig hou tot môre aand toe. Maar wat ek probeer doen is om net in jou hart, vanmôre jou hart oop te maak en te sê, sal jy vanmôre sê, ek is bereid om te bid vir my vervolgde broers en susters. Elke keer is dit hulle grootste versoek. Vra vir hulle moet bid dat ons Jesus nie sal verloon nie. En as jy vanmôre sê, ek is 'n kind van God, ek glo dat Jesus my saligmaker is, ek glo dat ek deel is van die liggaam van die Here Jesus Christus, reg oor die wêreld, dan is ek hier om namens ons vervolgde broers en susters vir jou te vra, wil jy nie jou hart oopmaak en sê, Here, ek sal bid vir ons vervolgde broers en susters. En ek het vir elkeen van die so 'n blaadjie gegee. As jy net die blaadjie kan vat, jy kan dit nou doen terwyl ek met u praat. En ek het vir jou 'n pen ook gegee, skryf net daar jou naam en jou van en jou e-posadres of selfoonnommer en die manier hoe jy wil hê ons moet met jou in kontak kom. En wanneer jy dit doen, dan sê jy vir my, Arnold, ek is bereid om, as die Heilige Gees op my hart lê om te bid vir die vervolgde kerk, dat ek sal bid. Ek sal gehoorsaam wees. Ek is bereid en ek sê nie jy moet bid 24 uur uit 24 uur nie. Al wat ek sê is, as die Heilige Gees op jou hart lê, miskien ry jy in jou kar. Miskien was jy skorrelgoed. Miskien is jy by die werk en die Heilige Gees sê, bid nou. Ek waarborg jou met 380 miljoen volgelinge van die Here Jesus. Reg oor die aardbodem versprei is daar iemand in daardie oomblik wat jou gebede dringend nodig het, en dis hulle behoefte. Vra asseblief dat ons Jesus nie sal verloor nie. As jy net vir 'n oomblik sal sê, Here, ek bid nou vir die persoon wat u op my hart lê, miskien gee die Here jou naam of 'n gesig, miskien sê die Here net vir jou bid. As jy gehoorsaam sal wees om te sê, Here, ek sal nou bid, luister vir my, die woord van die Here sê in Jakobus 5:16, die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. God gebruik jou gebede. As jy sê, ek is bereid om te bid, voltooi net asseblief met daai blaadjie. Ek kan na die tyd sal ek en Sabine daar agter wees, gee net vir ons jou kaartjie terug, en daarmee sê jy vir my, Arnold, ek is commit myself, ek sal bid as die Heilige Gees op my hart lê. Daarmee sal ons jou ook registreer om inligting te ontvang van geopende deure, so gereeld as moontlik, maar die belangrikste is, jy commit en sê, ek sal bid.
En die inligting wat jy ontvang sal vir jou wys hoe om te bid, waarvoor om te bid en so aan. Daar's ander maniere ook hoe jy kan betrokke raak by die vervolgde kerk. Jy kan reis. Soos ek reeds gesê het, ons vat mense saam met ons. Miskien lê die Heilige Gees môre op jou hart en jy sê ek wil ook gaan. Ek waarborg jou dit sal jou lewe vir altyd verander. Miskien moet die gemeente, die kerkraad daaroor bid om die dominee of sy vrou of al twee saam met ons te stuur op 'n reis na die vervolgde land. Dit sal die gemeente se lewe verander. So as jy asseblief daaroor sal bid dat die Here, die ander manier hoe jy kan betrokke raak is jy kan gee. Jy kan finansiëel bydra ook tot geopende deure. En as die Heilige Gees môre op jou hart lê en jy sê ek wil graag R50, selfs R50, selfs R30 'n maand maak 'n verskil in die lewe van die vervolgde kerk. Dan kan jy net die binnekantste blaadjie. Kan jy net daar skryf en sê ek wil R50 gee 'n maand gee. Hoe die Here ook al op jou hart lê. Al het jy nie jou bankbesonderhede nie, jy kan net die bedrag daar inskryf en dan beteken ek sal jou kontak en jou bankbesonderhede by jou kry. As die Heilige Gees op jou hart lê. As jy gehoorsaam sal wees wat die Here vir jou sê. Baie dankie. Dominee Martin, dankie vir die geleentheid om vanmôre met u te kom praat. Ekskuus, ek weet. Ek is 'n bietjie oor my tyd. Vergewe my asseblief. Maar dankie dat jy jou hart oopgemaak het om te luister na die Heilige Gees. Kom ons bid net saam. Hemel Vader, dankie vir die voorreg wat ek gehad het om vanmôre met ons broers en ons susters, my broers en my susters, die vervolgde kerk se broers en susters, ons is almal een familie, te kon praat. Dankie dat u Heilige Gees die harte van manne en vroue geroer het vanmôre. Dankie dat ons broers en ons susters hulle harte oopmaak in hierdie oggend. Ek wil bid, Here, dat u vanmôre iets in die Gees sal doen in 'n gemeente wat reeds bewus is van ander nasies reg oor die wêreld deur die leierskap wat hulle beïnvloed, en ek sê vir u dankie daarvoor, maar ek wil bid dat u net die saak van ons vervolgde broers en susters op hulle hart sal hê deur die Heilige Gees in hierdie dag, en dat u dit saam met hulle sal huis toe vat. Ek sê vir u dankie daarvoor in Jesus naam.